Intussen gesels ons geldsaake wat niks met korrupsie te doen het nie. Johan Botchet, welvaartbestuurder van PSG Wealth Pretoria Oos, sluit nou by ons aan om oor beleggings te gesels. So goeiemôre en welkom. Môre, dankie, is lekker om hier te wees. Is daar 'n verskil tussen spaar en belê? Ja, nee, ek dink daar is die twee is baie naby aan mekaar, maar ek dink as 'n mens oor spaar en belê praat, is spaar meer die besluit wat jy neem om te sê hoor jy ek gaan nou begin geld wegsit vir my ou dag of vir enige ander spesifieke gebeurtenis, 'n deposito op 'n huis of so iets. So dis meer spaar en ek dink belê gaan meer oor die strategie wat jy volg. So die geld wat jy nou wat jy nou wegsit, hoe wend jy dit aan om jou doelwitte te bereik of die beste opbrengs op jou geld te kry? En dit is gewoonlik daar ook waar mense dan met kundiges gaan praat of met hulle finansiële adviseur gaan praat om oor daai strategie van jou geld te praat om dit te belê. Ja. Ek het nou weet ek ons wil uitvind van wanneer moet 'n mens begin spaar of belê en of dit te laat is. Maar ek het al 'n paar jaar terug gesels met dis name drop, ek nie aan naam sê, 'n professor in bankwese, vriendin, wat net ook het gesê, as jy weet wat ek, as jy my R1000 'n maand mee vertrou, of selfs R2000 'n maand, jy het nie idee wat ek vir jou kan doen met dit nie. En ek dink dis die man op oor tyd, met op straat verstaan nie daai ding. So dis eintlik, jy kan nooit te vroeg begin en al is dit met iets kleins, klein bedrag. Nee, verseker. So ek dink die kort antwoord is, as jy nog nie begin het nie, begin vandag. Jy weet, moenie uitstel nie. Ek meen daar is al baie gepraat oor die agste wonder van die wêreld, saamgestelde rente en wat die effek en die krag daarvan is op jou waarde van jou geld oor tyd. So dis definitief beter om gouer te begin. Dis nooit te laat nie. Ek dink jy maak dit vir jouself net bietjie moeiliker hoe langer jy vat om te begin. Mense dink altyd daar's ander prioriteite. Jy wil eerder 'n nuwe motorfiets koop of 'n nuwe kar koop of 'n nuwe fiets koop of wat ook al, maar jy moet daai dissipline hê om te sê hoor jy, ek moet begin, want jy gaan dit waarskynlik eendag meer nodig hê as nou nie. En wat moet 'n mens met skuld maak? Is skuld 'n goeie of 'n slegte ding? Ja, ook 'n vraag wat ons baie kry. Ek dink daar's ongelukkig is skuld iets wat ons almal seker het. En skuld kan seker goed of sleg wees. Dit hang baie af van jou persoonlikheid en jou omstandighede. Ek dink om skuld vinniger af te betaal, om doelbewus te sê, hoor jy, ek gaan nou ekstra elke maand aan my huisverband afbetaal, is ook 'n vorm van spaar. Maar ek dink jy moet dan die dissipline hê om nie weer daai geld te onttrek nie. Jy weet dit help nie, jy begin nou elke Januarie maand en sê, hoor jy, ek betaal nou R1000 ekstra aan my huisverband af en dan kom Desember, dan sê jy, oef, ons gaan Mauritius toe, ek gaan weer al daai geld trek om Mauritius toe te gaan nie. Nee. Ek meen, dan help dit niks nie, dan spaar jy nie en jy belê ook nie. Nee. So ja, ek dink skuld kan goed en sleg wees. Ek dink dis nie 'n slegte ding om vir jouself die doelwit te stel om skuldvry te kom nie. Jy weet, so skuldvry is goed. En ek dink ook baie keer is die koste van skuld meer as wat mense dink nie. Ek dink mens moet ook weet vreemd werk dit baie ons wat slim is met geld. Sê altyd jy bou of jy werk met die bank se geld. Maar jy moet amper aktuaries soos om daai speletjie reg te speel. Want as jy jou vingers daar verbrand, dan is jy in die moeilikheid. Maar so ek weet nie sommer net jou opinie daaroor. Ja, nee, ek dink, jy weet ook, ek sal nooit of ons sal nooit vir mense sê jy moet nou gaan leen geld om nou 'n belegging te maak nie. Ek meen dit is net heeltemal te riskant. Ja. Ons rentekoerse is nou relatief laag, weet as jy na die prima uitleenkoers kyk wat omtrent 7% is, jy weet dit was meen by die draai van die eeu hier by 2099 was dit oor die 20% gewees, nee. So mense moet onthou dat dat rentekoerse kan weer styg ook. Dit is nie noodwendig dat dit altyd gaan laag bly nie, maar ek dink die groot verskil kom ook in is dat die normale ou op straat soos ons kan nie die koste van skuld aftrek teen belasting byvoorbeeld nie. So jy dit beteken jy moet nou 'n opbrengs verdien. Dan moet jy belasting daar betaal en dan moet jy met nabelaste geld jou skuld betaal. So dit maak dit eintlik vir die normale ou of normale individu maak dit 'n bietjie duurder. Ek meen banke is dit anderster. Banke, dis hulle besigheid, hulle kan koste van hulle skuld kan hulle weer teen hulle inkomste aftrek, maar dit geld nie vir individue nie. En dan moet 'n mens miskien ook net uitkom by die kwessie want 'n mens hoor so gereeld van mense wat verwys na om skuld met skuld af te betaal, daai tipe van ding, veral wanneer dit nou kom by iets soos rentekoerse, so dalk net
dinge waarop 'n mens moet let in daai opsig? Ja, ek dink definitief skuld is, soos ek gesê, ek dink skuld is duurder as wat mense dink. Jy weet, veral korttermyn skuld, soos geld, ja. Soos skuld op jou oortrokke fasiliteit of op jou kredietkaart. Ek meen, dit is iets wat jy definitief moet vermy. Jy weet, moenie dit doen nie. Langtermyn skuld, soos gewoonlik op jou huisverband, is gewoonlik bietjie goedkoper. Maar weer eens, jy moet die koste van skuld in berekening bring. As jy byvoorbeeld nou, kom en sê jy, as mens dit nou heel eenvoudig stel, as jy nou jou skuld jou 7% kos, wat sê maar die prima uitleenkoers is, en jy is 'n individu, dan moet jy ongeveer 12% opbrengs verdien, om, kom ons sê, jou marginale koers, belastingkoers is 40%, dan moet jy 12% verdien, 40% belasting daal betaal, dan is jy net bo die 7%. Dan is jy 7,2%. So dit is baie moeilik om vir iemand te sê, hoorie, gaan leen geld, maak 'n belegging met dit, en jy gaan altyd, het gaan altyd beter wees. Nee? En dan ook mense se persoonlikhede verskil. Jy weet, dan kry ons weer COVID ons laas jaar wat markte val, en mense kan dit net nie hanteer nie. Jy weet, hulle gaan heeltemal in paniek ingaan. So ek dink definitief nie, dit is vir die normale persoon iets wat ek sal aanbeveel. Te sê, hoor, jy gaan leen geld om 'n belegging te maak. Nie. Ons hoor baie keer die ding, die baie mense sê, moet nooit al jou eiers in een mandjie hê nie. En dan gaan dit maar bietjie eiendom, en bietjie dit, en bietjie beleggings. Maar as mens net praat van belê en spaar, of kom ons sê belê, om 'n balans te hê tussen iets wat geen risiko het, medium risiko en ek dink hoë risiko. Ek dink as jy 'n bietjie geld het om mee te kan speel, nee, jy kan nou 100.000 rand, as jy dit nou verloor, is jy nou nie onder nie. Ja. Kan jy sê, ek weet sê nooit jou opinie oor iets soos die balans tussen daai medium, hoë en geen risiko. Ja, ek dink definitief so. Jy weet, so as 'n mens gaan kyk, nou, jy kan 'n relatiewe risikovrye belegging ook maak. Jy weet, as jy gaan kyk na kleinhandelstaatseffekte, wat jy nou vir 5 jaar kan belê, individue en 'n 9% opbrengs kry. Jy weet, so dit is nie 'n slegte opbrengs om nou te kry nie. Maar ek dink 'n mens moet 'n gediversifiseerde portefeulje hê. Jy moet bietjie iets van alles hê, jy moet bietjie aandele hê, jy moet bietjie effekte hê, jy moet bietjie eiendom hê. So jy moet iets van alles hê. Jy moenie alles, definitief nie alles, al jou eiers in een mandjie hê nie. En natuurlik ook dan buitelandse blootstelling hê. Ja, en so iets verskil ook tog maar van mens tot mens, en dit is hoekom iemand 'n draai moet maak by julle byvoorbeeld. Ja, nee, verseker. Ja. Nog iets wat ek wil vra, ek meen, jy het nou verwys na die opbrengs op 'n mens se belegging ook, nê, en dit waarmee 'n mens tevrede behoort te wees. Ja, so ek dink die eerste belangrike ding oor dit is jy moet altyd jou opbrengskoers relatief tot inflasie meet, nê. So jy moet in reële terme moet jy 'n positiewe opbrengs kry. So ons weet inflasie, jy weet, is 'n monster wat aan die waarde van jou kapitaal vreet. So jou eerste doelwit moet wees, jy moet inflasie klop. So as ons inflasiekoers nou 5% is, dan help dit nie jy doen 'n belegging wat vir jou opbrengskoers laer as dit gee nie. So dit is hoekom ons baie keer nou vir mense sê, as jy nou met 'n klomp kontant sit en jy sit net met kontant in die bank, dan is jou opbrengskoers, jou nabelaste opbrengskoers wat jy nou op kontant in die bank kry, is op die stadium is dit eintlik laer as die inflasiekoers. So jy spaar jouself eintlik arm. Jy dink jy boer vooruit, maar jy hou nie tred met inflasie nie. So jy is 'n jaar van nou af is jy armer, al het jy rente verdien as wat jy nou is, nê. So 'n mens moet na inflasie kyk, en dan het elke bateklas het oor tyd, kon ons nou al gesien het, het 'n spesifieke opbrengs bo inflasie. So kontant sê ons is nou net by inflasie of 'n klein bietjie beter as inflasie, en dan aandele is omtrent 7% bo inflasie. So verskillende bateklasse, verskillende opbrengse, so jy moet weer eens 'n kombinasie van dit hê. En uit die aard van die saak ook, hoe groter die opbrengs, hoe groter is die risiko daaraan gekoppel ook. Jy moet verstaan wat die risiko en die opbrengs samestelling is van jou belegging, ja. Die ander ding wat ook altyd opkom, as mens so kyk na PSG, dit is oor tyd 'n beproefde maatskappy, en nog steeds elke liewe dag hoor jy die stories van mense wat 'n miljoen rand gegee het omdat iemand vir hom 20-25% opbrengs beloof het. Hoe gaan mens oor daai siklus breek, of is ouens maar net te goed? Ja, ek dink dit is dis ongelukkig iets wat gebeur. Jy weet, ons sien dit gereeld dat mense hulle geld verloor, en ek dink mense, dis partykeer iets dalk tweeledig. Jy weet, ek dink mense kom partykeer en dan sê hulle net gulsig, dan sê hulle, jy weet, iemand sê vir hulle gaan 'n baie hoë opbrengs kry, en dan sê hulle so gierig en gulsig om daai opbrengs te kry, hulle wil dit hê. En dan het ek ook al gesien dat mense
het eintlik te min geld. Nou kom hulle by aftrede, nou sê hulle hoor jy ek het hierdie bietjie geld en dan raak hulle amper desperaat om iets met daai geld te doen om dit te vermeerder en dan val hulle in hierdie strikke ook. En dan moet jy ook onthou die mense wat nou hierdie mense se geld vat, hierdie swendelaars, is 'n baie spesiale tipe mens nie. Daar was 'n boek geskryf deur Isaac Du Plessis, ek dink boere vernekers. Ek dink daar was 'n reeks op kyk net ook oor dit gewees wat hy nou 'n klomp verskillende mense in die Afrikaans sprekendes in die geskiedenis aangehaal het wat nou swendelaars was en so. En as jy daai goed gaan lees, jy weet hoe daai mense opgetree het, jy weet hulle kom in jou huis en hulle jy vertrou hulle. Ek meen jy kan direk aanklank by hulle vind. Hulle is charismaties, hulle alles, jy weet. So ongelukkig gebeur dit nog, jy weet, en men ons almal in die party van die mense wat hy daar noem, is Adrian Nieuwoud, die Kibeskoning, weet hoe baie mense was daarbey betrokke geweest. Die Jovan Lubbe wat daai konsyse pynmasjien ontwikkel het. So ongelukkig mense val vir dit nie. En jy moet maar net altyd onthou, dat as iets te goed klink om waar te wees, dan is dit waarskynlik. Dan is dit. Ja, bly dan weg. Ja. En jy gaan dit nie glo nie, soos ek hier sit, het meneer Lubbe vir my gevat. My swaar vir 'n paar geldjies toe. Het jy nog 'n masjien? Ek het dis nog nie eens met die masjien kan met sy trek aan. Ja. So ek sien nou vertel net dat dit breek. Johan Botchets, welvaartbestuurder van PSG Wealth Pretoria Oos, gesels nou verder oor beleggings. Weer eens welkom. Dankie. Is dit 'n goeie ding om byvoorbeeld eiendom op skuld te koop en dit dan te verhuur? Ja, ook 'n vraag wat ons baie by kliënte kry. Ek het nou onlangs ook met iemand daaroor gepraat en ek meen met eiendom is daar altyd uitsonderings, nê? Daar's altyd mense wat goeie eiendom koop en baie geld maak met dit, maar ek dink oor die algemeen sou ons nie sê dis 'n goeie idee nie, nê? Onthou eiendom is duur om te koop aanvanklik. Jy gaan en jy sien die huis byvoorbeeld en jy dink dit is jou koste, maar dan moet daar nog verbandkoste kom, daar moet oordragskoste kom, jy moet dalk bietjie herstelling onderhoud aan die huis doen. So dis 'n duur bate om te koop. En dan dink ek ook, weet as ons na die afgelope tyd gekyk het, as jy na die hoër belastings, erfbelastings, heffings, weet al die goed gaan kyk, dan sukkel mense om 'n 5% huurinkomste te kry op eiendom. En dan nog saam, wie weet die huispryse die afgelope tyd van 2010 af het huispryse in reële terme eintlik met 2.5% gedaal, nê. So jy het 'n relatiewe lae huuropbrengs. Jy het 'n bate wat nie met inflasie tred hou nie, wat se ware nie met inflasie tred hou nie. En dan dink ek ook, jy weet, het die wetgewing baie verander in ons land. Jy weet, dit is moeilik om mense uit jou huis uit te sit as hulle nie betaal nie. Jy weet, dis vat partykeer bietjie langer weer om jou huis te verkoop. So dis nie altyd so likuid nie. So dit is gewoonlik nie, dink ek, rand en sent gewys nie 'n baie goeie ding om te doen nie. En is ook al les oor en oor leer om die kleinste huisie in die beste straat te koop in plaas van die mooiste huis in die slegste straat, want ek het nou 6 jaar by myself gehuur weer. Dan besef ek jy moet ook die game ken. So as mense praat met jou, soos ek sê, maak hou nou nie 'n sent met iets nie, dan besef jy eers dit was dom besluite. Wat is ander en beter opsies om jou geld te doen? Ja, ek dink, jy weet, ons het nou vinnig gepraat oor SA Kleinhandel staatseffekte. Jy weet, dit is 'n goeie opbrengs vir mense nou wat sê, hoor jy, ek het 'n 5-jaar termyn, ek wil net bietjie kyk wat gebeur. Inflasie is 5%, jy kan jy nou 'n 9% opbrengs kry by die staat. So dit is goed, dit is wel beperk tot R5 miljoen per individu. Maar so dit is 'n opsie. Jy weet, dis 'n beter opsie dalk as om net die geld in kontant in die bank te hou. Maar ek dink om weer terug te kom, jy moet 'n gediversifiseerde portefeulje hê. Jy moet bietjie aandele hê, jy moet 'n bietjie kontant hê, jy moet 'n bietjie effekte hê. Jy moet 'n bietjie eiendom hê en dan ook ja, definitief buitelandse blootstelling. Jy weet en ek meen ons sien nie buitelandse blootstelling omdat ons negatief is oor die land of wil land uitgaan of wat ook al nie. Dis net die regte ding om te doen. Jy weet ons het 'n baie klein persentasie van die wêreldekonomie, 0.42%, en daar's goeie geleenthede in die buiteland. Jy weet, so kry jy 'n goeie gediversifiseerde portefeulje as jou bateallokasie reg is en jy het genoeg tyd wat ons nou oor gepraat het ook, dan gaan jy 'n goeie opbrengs oor tyd kry. Ek dink Jorne het nou reeds nou verwys na hierdie skemas waarby mense betrokke raak en dan op so 'n manier hulle geld verloor, maar die vraag is nou, dink jy dit gaan ooit verander of gaan ons in die toekoms steeds sulke skemas sien waar mense al hulle geld verloor? Ja, ek dink
Ja, ek dink eers moet 'n mens sê dat die regulatoriese omgewing het gelukkig baie verbeter die afgelope tyd. Jy weet, ek dink dit is baie moeiliker vir mense om met nuwe skemas vorendag te kom. Ek dink die publiek mense is meer ingelig ook, jy weet, so hulle het gaan moeiliker wees om iemand dink ek te beïnvloed vandag as wat dit 20 jaar terug was. Maar ek dink daar gaan nog steeds sulke mense wees. Ek meen ons het nou die dag in die koerant gesien hier van 'n kerkie naby wat al die lidmate al hulle geld omtrent mense besighede verkoop het om vir die dominee te gee nie. So ek dink dit is 'n besigheid of 'n jy kan enige soos 'n kerk self gebruik. Ja. Mense val vir goed. So ek dink dit gaan minder wees. Hoopelik gaan dit nie weer gebeur nie, maar as 'n mens realisties is dan gaan daar waarskynlik weer 'n of ander skema kom. Jy weet ons ry elke dag verby 'n halwe gebou hier aan die ander kant van Pretoria waar daar niks gebeur nie. Jy weet niemand weet wat gebeur daar nie. Jy weet daar hoeveel miljoene het beleggers in daai skemas gehad en jy weet dit voel net nie of die goed tot op einde kom nie of tot jy weet daar gevolge is vir daai mense ook nie. Ja, want ek presies dit sloer so lank en ek weet is nou onder sien hulle wat dit mos nou onder kuratorskap. Iemand maak nog steeds geld daar. Ja. En daai beleggers jy sien dit jy kry dit nooit terug nie. Ja. En ek dink miskien die konsep van ook hoe jy jou kinders leer want wat ek het al besef hoe maklik dit eintlik is. Jy weet jy as 'n neef of 'n oom of 'n pa jou bel en sê jy gaan nie glo nie, maar ek het nou hierdie maand 17% teruggekry. En dis hoe vinnig hierdie ding versprei. Ja. Om self te besef, moenie na familie luister nie, bel ek ken dit. Daai so kom ons praat 'n bietjie oor dit dat die opvoeding saak dalk om regtig te besef, maar dis 'n spesialiteitsvlak. Ja. Nee, ek dink dit gaan op alle velde so, nee. Jy weet wat partykeer vreemd is dat as jy moet gaan vir 'n rugoperasie dan gaan jy nie dat jou buurman jou gou op die in die garage opereer of wat ook al nie. Jy gaan na 'n spesialis toe gaan. Jy weet, as jy wat ook al, daar kan klop ander goed, maar as dit by finansiële goed kom, dan is elkeen nuwe skielike kenner. Jy weet, dan is mense baie makliker om vir die buurman te luister of om 'n braaivleisvuur te luister en sekere goed te doen, hè. So mense moet maar net besef, jy weet, die finansiële wêreld, veral buitelandse markte en so is ingewikkelde goed. Jy weet, dis nie net sommer iets wat 'n mens wat elkeen verstaan nie en maak seker jy verstaan dit goed. Maak seker jy kry die volle prentjie van dit waarin jy jou geld belê. En dan weer eens soos ek nou gesê het, jy weet as dit 'n goed klink om waar te wees, dan is dit waarskynlik. Bly weg dan. Dit is so eenvoudig soos dit. Net laastens en baie kortliks, hoe weet 'n mens wanneer jy genoeg gespaar het? Ja, ek dink dit hang ook van mens tot mens af. Jy weet, ons sien partykeer mense wat met R20.000 'n maand gemaklik lewe en dan sien jy mense wat sukkel om met R150.000 'n maand uit te kom. So daar dis om te sê hoe lank is dit tou? Jy weet nie hoe lank is dit nie, nee. Maar ek dink wat jy moet doen is jy moet gaan kyk na jou uitgawes. Dit gaan neerskryf en dan moet jy 'n som gaan doen om te sê hoeveel kapitaal het ek nodig om hierdie inkomste behoefte van my te kan handhaaf. So ek dink dit moet 'n mens doen. En dan dink ek as jy enigstens twyfel, jy weet spaar 'n bietjie meer. As jy tyd het om nog langer te werk 'n bietjie langer. Ek het net van kenners te praat. Ek het so 'n doktersvriend waarmee ek saam oorsee was. En my knie was seer. Sê my nie, ek dink dit is die meniscus. En toe ons nou terugkom, toe is my knie gebreek. Sjoe. Praat maar met die kenners. Dokter Leploy. Sjoe. Ek sal bietjie vir hom sê. Hy het vir my uit al raai en nou. Ek wil iets op hom hê. Ja, stadig om 'n bietjie terug te kry. Goed, die tyd het ons ingehaal, so daarmee dan die einde van hierdie gesprek. Baie dankie vir al die insig. En dit was dan Johan Botchets van PSG Wealth Pretoria Oos. Geaffilieerdes van die PSG Consult Groep is gemagtigde finansiële diensverskaffers. So besoek psg.co.za/Pretoria Oos vir meer inligting. Kom ons gaan groei.